hierdie plek. Halleluja. Ek kan die vyande se verloorde. Want die Here wat dien om geëer te word. Kom ons bly net so, kom ons sê dankie Here. Kom ons sê dankie Here. Sê dankie Here. En wil die vyand moet hoor jy staan daar. Van die Here. Jy het gewonnen. Kom ons sê dankie Here. Halleluja! Oh, Here, prys U. Here, loof U. Dankie, Here Jesus. Halleluja! Halleluja! Oh, dis lekker om die Here te dien. Ek sê vir jou, dis lekker om die Here te dien, man. Ek het 'n rede vanoggend. Ek wil vandag vir jou sê die vyand is 'n verloorde. Hy is alleen. En hy sal altyd 'n verloorde wees. Julle mag sit kerk in die Here. Hey, ons het nou die woord gesing, I will not be silent. Ek sien so in my geestelike oog dat hierdie bedoeling vandag met jy en God was 'n bedoeling wat God iets instoor het. Saam met jou vandag. Weet jy, die eerste keer vanoggend toe ek my oë oopmaak, wat uit my mond uit gekom het, was dankie Here. Ek het dit gemaak. Wie daar's andere vanoggend wat nie so bevoorreg is wat ek en jy het nie. Maar ek kan vir jou iets vanoggend sê. Die vyand is jaloers oor jou. Die feit dat jy jou oë oop gemaak het. Die feit dat jy jou mond oop gemaak het. Hey, vyand. Ek wil my aanvang met my stem. Maar as ek hier staan, gee ek alles vir die Here. En ek wil vanoggend vir jou sê, gee ook jou alles. Sê vir iemand, ek het nog nie begin nie. God is nog besig met my. Oh, Here, prys U. Nee, die vyand gaan my stem nie aanraak vandag. God sal my stem aanraak. Hey, Here, prys U. Ek wil ons apostel Leon Benjamin. Ek wil sy vrou, Pastor Susan Benjamin. Ek wil die gemeente vanoggend, elke pastoor, elke diaken, ouderlinge, elke leiersambt, vyfvoud bediening van die evangelie begroet in die onoorwinbare naam van ons koning Jesus Christus. Dat is vir my net een van daardie goddelike voorregte. Toe ek 'n jong man was, het ek nooit gedink ek sou my toevlug in die huis van die Here gekry het nie. Come on. En ek was 'n jong man wat van sonnaskool af die kerk bygewoon het. Ek kom van die Congregational Kerk af. Net soos die NG Kerk en die Anglican Kerk. Waar ek my toegespits het om in die sonnaskool te gewees het. Maar hier weet die Here wat ons dien, hy werk op mooi manier. En ek kan vir jou sê, ek het elke Sondag het ek gehardloop om betyds in die sonnaskool te wil wees. En ek was pligsgetrou, sonskyn, winter, herfs, reën, storm. Ek was in die huis van die Here man. Maar jy weet, jou plan is nie altyd God se plan. Jou weer is nie altyd God se wil. En ek aanskou. Gee my 'n bietjie water om my skade botteltjie agter. Jammer dierbaar is.
Ek is jou wat water drink en hy is van die Here, nie vergewe my. Eet my stem goed, as 'n bietjie droog. Dankie Here. En terwyl ek optrek die hele jaar, is daar mos 'n seremonie wat hulle noem diploma plegtigheid. Ek wil 'n bietjie geskiedenis van myself gee voor ek na die woord van die Here toe gaan. En ek vra verdra my net, want jy kan sien waar kom my roeping vandaan. As jy elkeen het 'n historical geskiedenis waar die Here jou uitgehaal het. En ek weet ek was die een wat nie een Sondag geskiep het om in die huis van die Here te wees nie. En hulle sit jou soos jy vandag sit, volgens 'n alfabetiese volgorde. Nou my van is Hendriks. Ek sê hy is die mooiste van, want hy is een van die plaasvanne. As ek hoor die verskillende vanne, sê ek, ja Here, ek sien Jamaica is hier. Ek sien Here, al die ander wonderlike lande is hier. Maar ek is van Suid-Afrika. So Hendriks is 'n plaasvan, is 'n lekker van. En dan sê ek trots op die van. En ek sit en almal en begin te by die Abrams, Botas, en dan is het Charlies, dan is het Donovan hulle, ek ken die van die Damons hulle, en dan die Enrico's hulle, en so gaan jy aan, nou sit hy, en dan sê ek, so my kind. En dan is het die Henders en hulle, nou sê ek, nou is my oomblik daar. Maar dan sien ek hulle skiepe gaan verby en gaan verby en gaan verby. En ek troos myself. Daar is 'n spreekwoord wat ons groot geraak het, save the best. Ek weet nie wie hom al vir iemand gesê het, die save the best vir ons. So ek troos my met die woorde, save the best. En daar was nie een Sondag wat ek iets gemis het nie. Maar I can tell you, en so raak die laaste ene genoem. En ek raak meer excited vir die dinge van die Here. Wonderful. En eventually, toe ek sien die seremonie is verby, kyk ek aan die linkerkant van my en ek kyk aan die regterkant. En almal sit met 'n sertifikaat in sy hand. Maar die man se naam, Romeo Hendriks, het niks ontvang nie. Maar ek moet my smile hou. Ek moet my post hou. Ek weet nie of ek met iemand praat wat ek ken nie. Jy sien die teleurstelling is so groot. En vir 'n jong man kyk hulle. En jy sal die grap wees van die dag. Ai. Maar ek smile asof ek 'n rede het. Come on. Alles in die binneste van my geen rede wat ek nie het. Glory. Jy sien ek stap huis toe sonder 'n rede, met die wete dit was my laaste in die kerk. Ja. Weet apostel Leon, Sure. ek is baie lief vir jou Godsman. Suster Susan het ek altyd eers as Susan, Pastor Susan, was die man wat ek voor u geken het. Toe ek kan dit aankom, was dat 'n vrou wat 'n liefde gehad het vir die gemeenskap. En ek dank die Here, ek het haar so bestudeer wat sy nie eens geweet het, ek het haar bestudeer, ek het nou die dag op haar 60ste verjaarsdag het ek vir haar so 'n klein getuie gegee. Ek het u geken voor ek u man geken het. En die liefde wat sy vir die Here gehad het, kan ek vir jou gesê dat ek kon nie eens mense op hulle hande getel die wat daar was nie. En ek sê Here, maar sy was geroep vir wie sy was. Mighty God. Deur haar kon ek haar man ontmoet het. En net so agtergrond van die man, hy is as prins omtyds, apostel ek as lief vir hom. En ek sal altyd lief wees vir hom. Is 'n man op die einde van die dag wat my introduce het aan die verskillende leiers wat hier in Caledon was. En hy het my onder sy vlerk gevat. En tot vandag toe sal ek ewig dankbaar wees vir ware broeders, vir ware susters, wat die Here op ons pad gestuur. Jy sien, ek het my bedenkingen gehad,
Dit gaan oor titels. Maar bij mij gaat het om die Here. Glory. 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 Ek wil op 'n ligte grap net so 'n bietjie vir julle vertel. So die wêreld het my nokke gegee. Maar ek kan nie my smile weggevat het nie, want ek kan nou nog smile. Kyk hoe lyk my smile. Alles my tand uit. Hy het my al geslaan. Maar ek kan nog steeds smile. Halleluja. Dis hoekom ek lief is vir die Here en ek maak 'n besluit. En ek sê vir myself, die Here, vernederend. Ek kan nie daar bly nie. En ek geniet my lewe, ek is 'n jong man. En ek moet vir jou sê, my pa was die eerste persoon wat tot 'n keer gekom het, want ek het nie die evangelie geken nie. Ek het die tradisie geken. Ek het die naam gehoor, Jesus. Mighty God. Maar ek het hom nie geken nie. Dit maak my nie kind van hom nie. Dis net so. My pa kon die Here gedien het, maar beteken nie ek gaan hemel toe nie. Here, ek prys U. Ek het al die mooi dinge gedoen het. Maar dit beteken nie ek is 'n kind van die Here. Terwyl my pa by die huis in George Kerkel, as ek sien hy stop, is daar mos nog 'n agterdeur. Hardloop ek by die agterdeur uit om die kerk van die Here te mis. En dan sê die woord van die Here, jou gedagte is nie my gedagte. Jou wees my weet. En die Here ontmoet my op 'n mooi manier. Die vrou tog in 'n tuindiens. En 'n jong man nooi my uit en ek is baie lief. Ek is trots om te sê hoe ek by die Here gekom. En by die tuindiens, ek kom uit die middag dans uit nogals. Ek het R5 betaal, ek sal nooit vergeet nie. Nou al baie geld, want hy was my besigheidsgeld. Ek sal nie hou vandag praat nie. Sy baie lieflike sakeman. Daai storie sal ek eendag vir die jong mense kom vertel. Nie onwettig nie. Net so om 'n inleiding te gee. Ons burgemeester van die dorp se seun en ek was vriende. Sy ma het koeke gebak. En hy het die koeke gesteel en ek het dit verkoop. So ek het 'n wonderlike storie agter my storie. Ek het gehad. Die Here het al my planne geken. As ek die koek vir R7 verkoop, kry hy net R1 of R1 as hy gelukkig is. As jy wou praat, maar hoe het die Here op my pad gekom? Ja. En dit kom so wonderlik. Daar het ek in die diens kom vra die jong man vir my. Kom saam met my kerk toe. En nou die tema, ek gaan nie afwyk van die tema af nie, is blessed assurance. En die eerste ding wat ek kom vra, as 'n lekker cherries want toe ons gaan. Jy sien, ek was 'n man wat by Jakob se ding wil gevolg het. Van my die kerk wil ek niks te doen gehad het. En ek was verseker vir een oomblik as hy my gaan vat, het ek ook 'n kondisie gehad. 'n Kondisie waar ek gesê het waar ek wil sit. Hoe kom ek by die tent? En ek begin te sien op hierdie tent op die einde van die dag. En maar is vol. Daar voor. Nou hier man, ek sal ek al nie van voor sit nie. En dan die man die elke keer ook by die Here uitgekom het. Ek sê vir my, ek wil agter sit. Hy moes 'n lekker plek agter. Ja? Maar as ek hier 'n plek kry nie, ek moet na die deur wees. Soos dit lekker is, sien kan ek mos uitgly. Philip. Die Here werk op 'n mooi manier. My God, my God. Toe ons instap, toe staan net vir ek en hy 2 stoele. Agter. By die deur. Lovely. So ek mos nog nie hier het. Om nie in die huis van die Here te kom. Ek gaan preoccupied in met my mind. Ek wil kyk
potensiaal. Ja, ja. En kijk, ik kan voor u vandaag zeggen, ik weet niet wat die boodschap was niet. Maar ik kan voor u vandaag zeggen, iets heeft mij gebeurd. Come on. Op een remarkable way. Ik ben al te kool gemaakt geweest. Met tranen, met hoe ik voorgekomen had. Ik was daar. En ik sluit de ontmoeting met die Here aan. En ik geef mijn hart voor die Here. En wat ik weet van die dag af, heb ik nooit weer teruggekeken. Ik wil vanochtend voor iemand vanochtend zeggen, als daar geen andere verzekering is wat jy het in jou leven nie, weet net één ding verseker, die Here fail jou nooit. Glory. Glory. En wat saam met jou iets deel vanoggend wat baie belangrik is. As baie keer as ons gealign oor ons gevoel, hoe voel ek? Come on. Om die Here te dien. Wat ek kan uitkry om die Here te dien. Om wie ek ken, om saam met my op die pad van die Here te wil loop. So. Want as my broer nie gaan nie, dan wil ek ook mos nie gaan nie. As die persoon in die huis van die Here is nie, dan wil ek ook mos nie daar wees nie. Come on. Hier die jong dame wat hier vanoggend die offering gedoen het, dit roer my toe jou man nie gekom het vanoggend nie. Jy het 'n persoonlike saak, no matter what, Lord. I will serve the Lord. Ek sal aan die huis van die Here bly tot 'n lente. Vandaar. Ek kan skou so hierdie evangelie is vir almal bedoel. Come on. Come on. Ek kan skou so een bevoorregte posisies wat ons het. Is die posisie van gehoorsaamheid. Ja. Ja. Wat ons vir onsself oopgemaak het. Yes. Die evangelie. En dan sê ek om af te sluit wie ek is. Romeo Hendricks het nie nodig vir 'n titel nie. Want dit verander nie wat my calling vir my gegee is. Ek kan wees waar ek is. Mense sal my ken vir die persoon wat ek is. Blessed assurance. As 'n tema wat ek gesien het, Here, weet die Godsman, hoe lief is ek vir daardie lied. Come on. Want ek en my pa was lief om die chorus te sing. This is my story. Jaros Praise. This is My song. my song. Oh. Praising my Savior all the day long. Terwyl ek het sang elke keer met my, en dan is my pa nog als lief. Ek roep broer Romeo. Dan weet ek. Ons gaan maar sing. Ja. This is my story. Oh God. Apostel, jy het nie geweet die storie van wie ek is nie. Sure. Maar hierdie storie is diep in my hart om vir iemand te kan sê, die Here het jou elkeen 'n storie gegee. So true. So true. Die Here het vir jou elkeen wat hier is vanoggend, het hy iets divine Hallelujah. wanneer hy wil bekleed. Thank you, Lord. En ek kan dit nie verruil vir enige iets anders te hê. Is hulle lief vir die Here? Amen. Die moeilikste om die Here te dien is wanneer jy regtig aan 'n plek is waar jy nie wil wees. En my grootste uitdaging was in die COVID, toe die Here my pa kom haal.
En ek wil so 'n bietjie oor dit gesels met 'n skrif. Mighty God, mighty God. Nou ek en my pa was nie net 'n pa en seun nie. Maar hy was ook nie net 'n broer vir my nie. Hy was nie net 'n vriend vir my nie, hy was alles vir my. Met al sy flaws, met al sy weaknesses, met alles, het ons net gerelate. Die een tot met die ander van mekaar. Toe die Here hom kom haal het, was ek in 'n worsteling. Hy was nou so 4 jaar gelede, so ek nog vars. En ek was beproef in my godheid. En ek was in 'n diep laagte van my lewe. Waar baie vrae gevra het. En ek weet, het is ongesond om die Here te bevraagteken. Ai. Vir die hoekoms. En die waaroms. En terwyl my ma vir my die boodskap gee, jy sal die een wees wat die sterkste moet wees. Ek moes my pa begrawe. En dit was hierdie 2 lieflike leiers van julle wat my die trane laat gestort het. 'n Man wat lieg, hy soek my adres. Pastor Susan, julle moet gaan bely. En daardie dag op 'n Vrydag het ek my pa begrawe. Van alle leiers dwars oor wat ek ken, was COVID. Die hele 2 leiers verkies om by my te wees. Jy weet hulle teenwoordigheid het my die versekering gegee, blessed assurance. Jesus is mine. Dit jy wanneer jy swak is, dis tye wanneer jy so waar is. Jou broers en susters. Apostel Leon, ek saluut jou, Pastor Susan. Ek saluut julle vir wat julle in my lewe en my familie en ons as mens wees alleen het. En ek wil vir julle vandag sê, Here die God, sal julle bo verwagtinge, according to all the needs, sal hy julle sien. Thank you, Lord. 1 Johannes 8. Die wat die woord van die Here het, kan dit oopmaak. 1 Johannes 5 vers 13. 1 Johannes 5. We gaan 2 skrifte lees. Vers 13. En ook Romeine 8 vers 16. Dat is die 2 skrifte. Voordat ek die skrif lees, wil ek gou vandag luister. Almal wat kwaad is, sê amen. So beteken julle oor is reg ingeskakel. As jy lief is met die Here, sê amen. Amen. Ek het altyd die demonstrasie wat ek doen vir myself. En as ek praktiese doen, dan sê ek iets. And my slogan is there's nothing impossible for my God. Amen. Luke chapter 1, verses 37. So true. En dan wil ek om die bietjie draai, dus it is something about the name Jesus. Hallelujah. 1 Johannes 5 vers 13 sê, ek het hierdie dinge aan julle geskryf, sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het. Julle wat glo aan die naam van die Seun van God. Glory.
hierdie gedeelte as 'n versekering wat God vir ons gegee het. En dan Romeine 8 vers 16. Die Gees self getuig saam met ons Gees dat ons kinders van God is. Sê vir iemand, ek is 'n kind van God. En nou wil ek hier 'n minuut stil staan. Die Bokke het eendag gespeel, die All Blacks het eendag gespeel. As die All Blacks in die huis? Yes. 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 Okay, is 'n paar van hulle. Dis fyn. As die Bokke in die huis? Yes. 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 Ek wil hê jy moet die verskil geluister het. Come on. Toe ek van iets praat wat na in jou hart is. Come on. Toe is daar roering. Ja. Toe is daar iets wat jou warm maak. Want jy praat nou van iemand. Come on. Sy beskerm die persoon. Ai. Sy gee die erkenning vir daardie team. Want dit is jou team. Ek het nou net vir iemand gesê, sê net ek is 'n kind van die Here. Maar ek het nog nie die vibe gekry. Ek het nog nie die oortuiging gekry. Ek het nog nie die emosie gekry. Ek is 'n kind van God. Ek wil hê as ek het wees, dan bedoel jy wat jy sê. Net soos die team, alles hier bak. Alles hier All Black. Die naam van ek is 'n kind van God moet baie meer beteken as die team wat jy support. Dis waar. Nou ek wil hê jy moet iemand in die oë kyk. En weet jy wat beteken dat om iemand in die oë te kyk? Sy gaan glo. Sy gaan verseker vir hom sê, ek is 'n kind van die Here. Nou ek wil hê sê dit met die bedoeling. Ek is 'n kind van God. Ek is 'n kind van God. Kom ons gee die Here die eer. Come on. Kom ek leer jou iets. I will not be silent. Yes. Toe jy die woord profeteer en jy sang dit. Ek kan vir jou sê, hier is nie meer plek vir enige demone nie. Hier is nie meer plek vir enige jaloesie. Hier is nie meer plek vir enige selfsugtigheid nie. Want as hy gedryf aan die naam van die Here, I will not be silent. Awesome God. Ek wil oor iemand praat vanoggend. En ek weet nie wie al die persoon se naam gehoor het nie. Haar naam was Fanny Crosby. Wie ken Fanny Crosby? Enige iemand? Iemand? Fanny Crosby. Sy was van haar geboorte af blind gebore. En sy was die een wat hierdie tema wat julle inlewe en waarin ek glo geskryf het, sy was 'n digter. Blessed assurance. Jesus is mine. Wonderful. En ek aanskou haar lewe oor haar geloof wat sy het. Iemand wat blind is, kan nie sien nie. Historically leer dit vir my van haar geskiedenis.
sy meer as 8000 gedigte geskryf. 'n Vrou wat nie kan sien. Jy weet, sy was independent, solely independent van God af. Mighty God. Om haar te skool op alle gebiede. En ek raak beroerend in my hart toe ek het sien. Sure. En die vraag kom op. Here, wanneer laas het ek tyd gemaak om u woord te bestudeer? Wanneer laas het ek in diepte met die woord oopgemaak, sodat die woord tot my kan spreek? Maar sy was afhanklik, Here, van wat God alleen vir haar betref. Mighty God. Ek wil 'n getuie vir jou gee vandag. Na my getuies wat ek doen, eer ek God want hy lewe en hy's wakker oor sy woord. Julle weet mos, verlede naweek was dit mos nog lekker daar die. Ja. My eenkoms daar aan. Ja. Vlei-view. Ja. Ek kan nie 'n naam noem nie, respekteer my die naam. Maar ek kan net vir jou die verhaal vertel wat God gedoen het. En terwyl ek een van daardie manne en sy vroue ontmoet, dra ek nie kennis wat in hulle lewe aangaan nie. Mighty God. I don't care, to be honest. Wat in jou lewe aangaan, I don't care. Maar wat vir my belangrik is wat die Here met my spreek om met jou te spreek. Jy weet, ons kan pretend everything is okay. Yes. Yes. Even in the house of the Lord, we have great pretenders. Ja. Everything is okay. Dat is waar, hè. Terwyl dit nie okay is. Ja. Maar die gees van die Here maak nooit 'n fout nie. So ek ken so 'n bietjie van hulle, maar ek ken nie hulle in die diepte nie. Ek praat. En ons sit die vrou op die bus, en sy gaan toe na huis toe. En hy bly agter. En terwyl ek bid ek ook soos die gees van die Here my lei. Ek bid vir huwelike. Mighty God. Ek bid dat die Here ons huwelike beskerm. Dis een aanval waar ons baie getoets word. Ja. I'm talking about blessed assurance. Jy kan nie verseker wees alles is okay as jy nie God in jou lewe het nie, man. En even as jy God in jou lewe het, sien die vyand nog kans om jou te beproef. Wat dit is eerste maak. Maar ek kan vir jou sê met God aan my kant. Halleluja. Sien jy kans vir alles wat op jou pad. Halleluja. Ja. Dankie, Here. En ek praat Ja. met hom agterna. Mighty God. En hy sê vir my pastor, as ek jou iets moet deel, dan sal hy my anders aankyk. Ek sê vir hom, niks kan 'n surprise wees in my lewe nie. Maar al wat ek weet, die Here het 'n doel in jou lewe hoekom ek met jou moet praat. Dis waar. I don't know. Dis waar. En hy maak oop. Hy was in die week wat ons hier was, né? Die week wat nou verby is, hy maak oop. Vrydag was dit hulle egskeidingsdag. My God, my God, my God. En ek tel af. Ek sê vir hom met die woorde. Ek vra u, gee my 5 dae. Om met my God te praat. Ek vra vir hom. 5 days. It's all I need from you. Just give me 5 days. Mighty God. Sodat ek met God kan praat by vroue se getuie vandag. En dit kom. Dag een ek hoor niks van die Here af en ek raak bekommer. Ek kan nie 'n ding sê wat nie so is nie. Ja. Ergens dag 3. Moeder die Here vir my, ek moet dit vir hom sê. Be still. Ja. And know Come on. that I am God. Dankie, Here. Ek gee dit af. Hy
sê net dankie. Dag 4 breek aan. Terwyl ek in die shower is, dis my tyd wat ek met die Here die beste tyd het. Ek praat met die Here, al sing ek vals, niemand judge my nie. Al skree hulle uit die kamer uit, ek moet sagter sit, ek weet die water is handig as hulle. So ek geniet dit. Terop die gees van die Here iets binne my. Miskien is dit vir iemand ook vanoggend bedoel in die huis van die Here. En ek vra vir hom, hy moet dit vir sy vrou gee. Net die volgende woorde, wie is God? Wil hy woorde moet insink in jou lewe vanoggend, wie is God? En ek gee af. Ek sê my, jy moet dit vir jou vrou gee, jy kan besluit. Want ek weet nie of jy vir jou vrou gesê het, ek en jy het gepraat nie. En dit stel ook nie my belang nie, so gelang jy nie die woord afgee. Dit was dag 4. Here, ek prys U. Mighty God. Vrydagoggend breek aan. Ek stuur hom 'n prophetically word. Ek sê vir hom, maar ek wil lees en verklaar dit oor jou lewe. Vrydag is verby, ek hoor niks van hom. Hy sukkel seker om my te kry. En Saterdagoggend, gisteroggend, bel hy vir my. Mighty God. En sy eerste gedeelte wat hy vir my sê, pastor, jou God wat jy dien, is 'n lewendige God. Mighty God. Glory to God. En weet wat ek Come aanskou? Hallelujah. Ek wag mos net, is jy geskei of nie? En hy deel saam met my die papiere was hy reg hier. Ja. Landro sê, julle moet gaan om te reconcile. Praise the Lord. Ek wil vir julle sê vanoggend, 'n versekering van God, hy sal jou nooit vergewe. Of hy kan jou nooit verlaat. Here, ons prys U. Ek wil vir jou sê vanoggend wat dit werd is, as hierdie God, wat vir ander eendag iets beteken het, as nog steeds aan staan, om vir jou en my te kan wys, ek sal jou nooit vergewe nie, ek kan jou nooit verlaat nie. Mighty God, mighty God. Hierdie wonderlike vrou, wat die digter was van hierdie boeke, en hierdie koortjie wat ons sing, sy skryf, en sy sluit af, iets wonderlik, en sy sê vir die Here, die volgende, sy sê, Here, al hoef ek niemand te kan sien, vandag nie. Laat my toe, wanneer ek my oë oopmaak, die eerste gesig wat ek wil sien, as U se nie. Dan laat my voel, partykeer in hierdie lewe, dan loop ons blindelings, ons soek vir rigtings, ons soek vir antwoorde, maar hierdie vrou het vasgehou aan 'n geloof, om te kan sê, I know, my Lord, my Redeemer, He lives. Ek wil vir jou vanoggend sê, dierbares, dit gaan nie oor wat jy is in die lewe nie, maar waar jy moet vashou, as your Redeemer, that lives within you. Wat vir my belangrik is, oor blessed assurance, is nie die mooi dinge wat ek kan doen nie, is nie alles wat ek kan vermag het nie, maar om beskikbaar te wees, vir sy werk.
Hierdie vrou het alles verloor, 'n gesig wat sy nie kan gesien het nie. But she has something much more beautiful. One day I want to see him full My God. in this wonderful faith. Dis 'n tye soos die wat ek vir myself gesê het, Here, al kom daar dinge op jou pad, hou net vas. Ja. Dankie, Here. Vandag is dit maklik om te praat, maar ek kan vir jou sê, ek weet waarvan ek praat. Ja. Ek kan vir jou sê, om ander te bemoedig, moet jy weet waarvan jy praat. Ja. Ja. My jongste broer, hy moet vir sielkundige behandeling gegaan het. Nadat ons pa verloor het. En die werk reël vir 'n sielkundige. En hulle stuur iemand by 'n jonk na hom toe. En die eerste vraag wat hy vra, het jy al 'n pa verloor? Sy sê nee. Ja. En hy sê, dan kan jy nie relate na my. Yes. Ek staan vanoggend hier voor elkeen vanoggend. Ek weet die versekering wat die Here my gegee het. Yes. Dat hy is lief vir my. Glory to God. Ek weet die versekering wat die Here vir my gegee het. Dat hy sal saam met my wandel. Yes. Thank you, Ek Lord. weet die versekering wat die Here vir my gegee het. Hy sal my plaas waar ek moet wees. Ek weet die versekering wat die Here vir my gegee het. Niks by hom is onmoontlik. Thank you, Jesus. Ek weet van 'n versekering wat die Here vir my gegee het. Niks by hom sal moeite wees nie. Ek weet nie wat die Here vir my gegee het. Ek sal altyd saam met jou wees. Ek wil afsluit met hierdie woorde vandag, kerk. Wie is God in jou lewe? Ek kan vir jou sê, as jy eerlik daardie woord kan antwoord, dan moet ek sê, repent. Want daar was baie keer wat jy al die Here getwyfel het, soos ek. Oor waar was die Here? Yes. Maar hierdie woord, wie is God? Het my na die Here toe gebring. Yes. Wie is God? Het vir my deure oopgemaak. Wie is God? Was die een wat my beskerm het van die dood af. Hallelujah. Wie is God? Hy is alles vir my. Hy is my fondasie. Hy is my lewe. Hy is alles vir my. Ons wil die Here dien wanneer dit vir ons pas. Ons wil die Here dien wanneer dit net goed gaan met ons. Wat ek kan vir jou vandag sê, hier die Here, hy is die Here wat ken van ons elkeen se omstandighede. Alright. Jy weet om hier te sit, moet jy nie sit met 'n bekommernis nie. Yes. Hoeveel keer veil ons die Here Joa. in die huis van die Here, Ja. waar die skatkamer vir ons oopgemaak word. En hy wil supply according to all our needs. But ons bind onsself. Ons limit onsself. Ons onderskat wie is God in ons lewe. Alles wat ek doen is uit geloof uit. Because sy woord verklaar dit oor ons lewe. Dan moet die Here aan jou lewe aanbreek. En ek het 'n motto in my lewe aangebreek. Al het ek dit nie nou nie. Al sien ek dit nie nou nie. Al voel ek dit nie nou nie. Weet dan! God weet van alles, man. En om dit te bevestig, ek is 'n ware getuie van hierdie God. Glory to God. Hallelujah.
En hierdie getuie wil ek afsluit, sodat jy kan verstaan waarvan ek praat. En alles is oké by ons huis. Die Here het ons gesien en ek dank die Here vir alles. En ek was lief om dit ook in die kerk te getuig. Want ek bely en ek hou van bely. Want dit maak my vry. En terwyl ek een Vrydag of 'n Saterdag braai, was het nou Vrydag op my en op een van die dae, Saterdag of Vrydag braai. 'n paar jaar gelede, so 6 jaar gelede, plus minus. En my pa lewe nog, ja. Staan aan buitekant en dis droom braai ons nou. En ek is alleen, was so in die winter. En kyk in die atmosfeer, maar in Caledon is ons bevoorreg, jy kan lekker die sky sien, die oop ruim kan jy lekker sien. So ek kan my ronddraai en kyk ek so, ek sê, joh, die lig is mooi blauw. En ek staan en ek kan skou. Die ander kant van die Here, nou ek is in 'n goeie plek. So ek is okay met wat ek het. En dit kom weer eens, is amper soos ek word beproef, die Here drop so iets in my lewe, man. En terwyl ek daar staan, nou vat die hout nog lang om, is die dik stompe. En het raak koud. Almal is binne, ek is buite. Hulle is warm, ek is koud. Jy verstaan, hy konsep. Moet ek water raak, moet ek maar ook, ek is ook honger, hy konsep moet jy maar nou afspeel. Nou, ek daar een bietjie breins. Nou vannacht kool het ek, want ek was dom om nou nie kleiner stukke te kap nie. Draai moes daarom nou die hout weer om, en vat die weer vannacht vieren. En vlam my net om by die kool uit te kom. Kyk ek so in die lig, so 'n kleine wolkie, man. Maar die hele lugruim is oop. Oop. En daar is een ster in die lig. En ek kyk, en ek vra vir die Here. En ek is nogals presies wat ek wil hê. Ek kyk en ek sien hy klein wolkie, as so 'n klein wolkie in hy klein wolkie gat oop. Ek vra vir die Here die volgende, Here, ek het so baie vir u goedere gevra. Goedere wat ek ewen al vergeet het, wat ek vir u gevra het. Het ons al vergeet van goed wat ons al by die Here gevra het? Ja. Ek praat van daai. Ja. En ek gaan verder aan en ek sê, Here, en van die goed het u nog als my beantwoord, ek recognize dit wat die Here gedoen het. Ek sê, dankie Here, u het van die goed geantwoord, maar ek wil nog vir u vra vandag. Soos ek met u praat, praat ek met die Here. Ek sê, Here, maar ek wil vir u vandag, ek wil vir u vandag vra, Here. As u nog kan onthou, die goed wat ek gevra het, waarvan ek vergeet het, dat u nog in beheer is van my versoeke aan u, tussen hy wolk, Here. Laat daar 'n ster skyn as 'n teken. U is nog in beheer en weet van die goed. Mighty God. It's all because blessed assurance, die assurance wat jy wil weet, jy die nog 'n lewendige God. Ek praat van my, ek praat nie van jou nie. As jy weet jy die 'n lewendige God, dan kan jy amen sê. Amen. En ek kyk, nou raak my nek lang, maar ek het seker gemaak, ek kyk rondom, as niks sterre nie. Nou vat ek maar weer die tang, ek draai die hout om, en ek kyk vinnig weer op, miskien die Here nou daar. Hy ster vir my gesit. Kyk en ek kyk, en ek word so bedroef. Alles wat ek gevra het, ek sien niks, ek sien nie 'n ster nie. En daar is 'n spesifieke wolk, kolom wat daar was. En ek gevra in die middel van hy gedeelte, ek soek 'n ster. En ek hou dop, miskien gaan die Here dit nou doen, wat hy sien, ek bring vir my 'n ster. En hierdie
man van die Here wat hier voor julle staan, verklaar die volgende. Ek is alleen aan buite. Ek sê, Here, ek preken vir mense. Daar is 'n God. Ek vertel hulle van die wonderwerke. Come on, come on. Ek leef van die Here uit, sodat hulle kan sien. Ja. Hoe is dit dan vandag, dat ek wonder of u bestaan? Ai. Die man van die Here. En ek is teleurgesteld. Van wat ek vra, verwag ek my papa moet antwoord vir my. Ek leef van die testimony. Jy weet, en ek kyk en my nek wil so half lam raak. En ek wil my kop laat sak na die hout toe. Maar dat is iets bo-natuurlijk wat gebeur met my. Ek voel 'n hand wat kom op my gesig en my posisie verander. Waar ek kyk, word ek net weggevat. En terwyl ek kyk waar geen wolk is nie, sien ek die helderste ster skyn. Ek sien 'n ster skyn wat nie daar was nie. Ek raak so excited en ek kyk rondom my en ek wil 'n foto vat. En dit word nie vir my bespore nie. Want ek sê, Here, dit is nie wat ek wil gedoen het, ek wil net geweet het. Hy verseker en u is daar. En my nek raak lam en ek sien hy helderste ster. En ek sak my kop en ek draai die hout om en ek kyk weer vir die ster. En die ster is weg. En ek moet my trots in my sak gesteek het. En ek gee die getuie van my vrou af en van my kinders af. Ek het gesondig teenoor ons hemelse Vader. Hoeveel keer het ons nie al gesondig teenoor hierdie lewendige God? Oh yes. Maar weet wat hou ons terug? Is die trots. En ek erken vandag, ek gaan sê vir die vyand, en ek bely teenoor God, vergewe die woorde wat uit my mond het gekom het. En U is 'n God wat so lieg. En ek verklaar en ek bely dit teenoor my gemeente, want ek sê vir myself, weer die getuie red ook lewens. En ek verklaar dit oor hulle lewens, om te kan sê, die Here van gister, van vandag, sal altyd nog dieselfde God wees, tot in alle ewigheid. As dit nie die blye tyding vir jou kan wees vandag, dat God kan nie verander nie. Dat God is nog steeds wakker voor sy woord. En hierdie God is nog die God van die onmoontlike. En hierdie God is nog bekend van jou aardse begeerte. En hierdie God is nog dieselfde God wat 'n fondasie vir jou kan lê. Dat hy deure kan oopmaak. Dat hy wakker is oor sy woord. Halleluja. Wil ek vir jou vandag sê, wees verseker, He will never let you fail. Yes, thank you, Lord. Because my God, He is not a failure. Yes. Mag hierdie woord vanoggend wat eenvoudig was, 'n woord wees wat in jou hart gaan aanspreek, om nie op te gee nie, om nie stil te staan waar jy is nie, om nie om te draai vir die pad waar jy al deurgedra het nie, maar vir jou vandag, jou gaan renew die krag om vorentoe te kan gaan. Ons leef in die laaste tyd. Maar een ding verseker, one of the greatest insurance wat ons het, hy kom weer. As hy kom hy net al. En die Here sê,